Ek glo in God die Vader, die Almachtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En in Jesus Christus, sy enige gebore Seun, ons Here, wat ontvang is van die Heilige Gees, gebore uit die maagd Maria, wat gelei het onder Pontius Pilatus, gekruisig is. Hallo, dit is Dominee Julian Olivier van die NG Gemeente Groblersdal en ek wil net baie dankie sê in die eerste plek dat jy inskakel by een van ons dienste en dit is my opregte voorneme dat jy steeds in sal skakel by jou plaaslike gemeente, dat jy steeds daar betrokken sal wees, want ek wil jou regtig herinner dat die Here 'n bepaalde roeping op jou lewe geplaas het en het jy ook op 'n spesifieke plek geplaas om deel te wees van 'n bepaalde gemeente en dat jy daai roeping sal gaan uitleef tot die eer van sy naam. Mag hierdie erediens regtig strek ook tot vir jou voordeel, mag jy daar uit iets leer, mag jy iets ontvang en mag die Here dit gebruik tot eer van sy naam. Maar mag dit nooit 'n plaasvervanger word vir jou betrokkenheid in jou plaaslike gemeente. Ons bid dat die Here die preek en wat die naas sal volg ook sal gebruik om jou hart oop te sluit en jou gedagtes te vernuwe en dat jy sal groei tot die persoon wat hy graag wil hê elkeen van ons moet wees. Goeiemôre gemeente, baie welkom by volgende erediens. Sommige hier in die binnenhof van ons eie kerkgebou, dit is ten spyte van die feit dat dit vir ons hartseer is dat ons nie fisies by mekaar kan kom, is dit steeds vir ons 'n ongelooflike groot voorreg om julle nog steeds te kan bedien met die woord van God. Waar ook al jy jouself bevind, waar ook al jy dan nou inskakel in die wêreld, sê ons vir jou dankie dat jy by ons ingeskakel het vanmôre. En soos jy weet, is ons besig met 'n reeks rondom die belydenis van God, rondom die belydenis van die 12 artikels, die belydenis van die apostels soos dit genoem word, dat ons glo in God die Vader, ons glo in die Here Jesus Christus, ons glo in die Heilige Gees. En wat ons daarbij bedoel. Dis regtig ons hartsbegeerte om deur die loop van hierdie reeks die in diepte in te gaan by wat hierdie belydenis dan nou eintlik vir ons sê en wat dit kommunikeer. Dat dit bloot nie net bloot iets is wat jy op 'n Sondag sê, maar dit het nie eintlik dieper betekenis nie. Dis nie net 'n rympie wat jy sê en jy weet nie eintlik waaroor dit gaan nie. So ek wil regtig hierdeur vir jou sê, dit is die teologie waaraan ons behoort. Dis die teologie wat ons rig en lei. Dit is wat ons fondasie vorm. En mag dit wees wat jou inspireer vanmôre. Mag dit uit die Bybel uit gelees word iets wees wat jou hart roer. En dat jy sal besef dat jou Vader is naby aan jou. En die Vader het julle lief. Die Vader is julle God. Hy is die Skepper van jou en van my. En hy het dit op 'n wonderbaarlike wyse gedoen. Ons gaan nou 'n bietjie daaroor gesels. Maar ek wil regtig jou hart voorberei. Dat jy die kosbaarheid en die intimiteit wat hierdie belydenis vir ons dan nou voorhou, ter harte sal neem. En dat jy sal weet, God is in hierdie tyd, veral in hierdie tyd, is hy by jou. En hy draai jou, hy bemoedig jou, hy vertroos jou soos net hy kan. Want hy is jou Vader, jou ouer. Hy is naby aan jou. Voor ons daarby uitkom, kom ons bid saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, Here, dankie vir die voorreg wat ons het om as u kerk by mekaar te kan kom. Dankie dat ons die voorreg het om rondom die woord te kan kuier en ons bid regtig dat u Heilige Gees vir ons die skrif sal kom oopbreek vanmôre. Wanneer ons praat oor die belydenis van wat ons glo, bid ons dat U die een sal wees wat vir ons nuwe insig en wysheid sal gee, Here, om te verstaan wat dit is wat ons sê. Ons sê vir U dankie dat ons hierdie dinge na U toe kan bring, Here. Ons sê vir U dankie dat ons weet U is die een wat aan die woord kom. En wanneer ons uit die skrif uit gaan lees, Here, vra ons dat U Heilige Gees ons die skrif sal oopbreek en ons harte ontvanklik maak vir dit wat van U afkomstig is. Mag U hierdie preek seën, Here, en mag dit regtig strek tot eer van U naam. Ons bid dit nie omdat ons dit verdien nie, of ooit sal kan verdien. Maar in die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen. Volgens se preek gaan ons bietjie stilstaan by die eerste artikel, die eerste lyntjie van die 12 artikels, waar ons bietjie gaan gesels oor wat dit beteken eerstens om te sê ek glo in, en wat dit beteken om te sê ek glo in God die Vader, die Almagtige, die Skepper van die hemel en die aarde. En ek dink dit is so belangrik dat ons in hierdie tyd sal besef dat jou woorde en my woorde het bepaalde betekenis. Dat ek sê nie net bepaalde dinge vir sommer nie, dat my woorde het 'n bepaalde impak, my woorde het 'n bepaalde wêreld agter hulle. En ek so ook is dit waar vir hierdie belydenisskrif, dat die woorde wat ek en jy gebruik, die woorde wat ons opsê op 'n Sondag, het bepaalde betekenis, het bepaalde teologiese inhoud en dit het bepaalde gewig. So wat sê ons dan nou eintlik? En daarom gaan ons vanmôre twee skriflesings hê. Die eerste kom uit Hebreërs 11 vanaf vers 1 wat dan nou praat oor wat dit beteken om te glo. Wat is geloof? En dan daarna gaan ons stilstaan by wat dit dan nou beteken dat God jou en my Vader is. En hoekom ek dit koester? Hoekom is dit vir my iets wat ek aan vashou en wat vir my hoop gee, wat vir my vertroosting bied in 'n wêreld soos die een waarin ek en jy onsself bevind? Hoekom is dit vir ons kosbaar om te weet dat God is ons Vader? En dit is regtig my
my begeerte vanmorgen om vir jou te kan sê dat in spite van jou levenservaringe, in spite van die seer wat jy misschien in jou eie huis ervaar het terwyl jy groot geword het, of die letsels wat dalk gelos word of gelos was in jou eie context, dat jy weet dat die Vader wat die Bybel van praat is anders. Dit bied vir ons 'n alternatief. Dit bied eintlik vir jou 'n tuiste weg van dit af wat jy misschien ervaar het. En dat daarin vir my hoop lê, dat daarin vir my 'n nuwe identiteit en 'n nuwe lewe wag. En dat ek na dit toe sal hardloop. Net soos wat die Vader dit dan na die seun toe hardloop in die verhaal van die verlore seun. Dat hy nie net vir jou wag op die stoep nie, maar dat hy eintlik na jou aangehardloop toe kom, want jy is vir hom die moeite werd. Mag ons daaraan vashou. So kom ons lees dan nou saam met Hebreërs 11 vers 1. Wat dan nou praat van wat geloof is. Die Hebreërs skrywer sê om te glo is om seker te wees van die dinge wat ons hoop en om oortuig te wees van die dinge wat ons nie sien nie. Dit is immers vanweë hulle geloof dat daar oor die mense van die ou tyd met soveel lof getuig is. Omdat ons glo, weet ons dat die wêreld deur die woord van God geskep is. Die sigbare dinge het dus nie ontstaan uit iets wat ons sien nie. Omdat Abel geglo het, het hy 'n beter offer aan God gebring as Kain. Vanweë Abel se geloof het hy van God bevestiging ontvang dat hy 'n opregte man is, want God het sy offer aangeneem. En deur dieselfde geloof spreek hy nou nog, al is hy reeds dood. Omdat hy nog geglo het, is hy weggeneem sonder dat hy gesterf het, en hy was nêrens te vinde nie, omdat God hom weggeneem het. Van hom word getuig dat hy, voordat hy weggeneem is, geleef het soos God dit wou. As mense nie glo nie, is dit onmoontlik om te doen wat God wil. Wie tot God nader, moet glo dat hy bestaan, en dat hy die wat na hom soek, beloon. Nou, ek wil net ietsie kort hier uit vir jy sê dat, wanneer ons miskien praat oor wat dit beteken om te glo, kan ons in verskillende kontekste vir mekaar sê dat hierdie woord eintlik verskillende dinge beteken. As jy onseker is byvoorbeeld oor iets, 'n vraag wat iemand miskien aan jou rig, dan sal jy gewoonlik antwoord met ek glo so. Ek glo dit is dalk die waarheid. Onsekerheid. In 'n ander konteks kan jy miskien sê ek dink dalk ek is oortuig van 'n bepaalde ding, maar ek is oop om dalk 'n ander opinie te kry as ek dit verder ondersoek het. 'N Voorbeeld sal wees om te sê dat Christopher Columbus het met 3 skepe het hy gevaar en op sy reis toe gegaan, en jy kan dalk sê ek glo so, ek glo hy het dit gedoen, en verdere studies sal dit dan nou bevestig, of verdere studies sal dan vir jou sê maar dit was dalk nie so nie. En dieper as dit wil ek vanmôre vir jou kom sê dat om te sê jy glo beteken ook dat jy 'n bepaalde oortuiging in jou hart het. Om te sê jy glo beteken dat jy 'n bepaalde oortuiging het dat iets die waarheid is, en dat dit selfs dieper strek is om te sê dat ek is bereid om my lewe op die spel te sit vir hierdie oortuiging. Wanneer ons sê ek glo in God die Vader, in Jesus Christus se eniggebore seun, in die Heilige Gees, dan sê ons eintlik vir mekaar, ek is van harte oortuig, verdere studie en al hierdie dinge wat die wêreld aan die gang het, het my oortuig dat dit die logiese gevolgtrekking is om te dink dat iets agter die skepping sit, dat iemand dit aan die gang gesit het, en dat iemand dit in werking en in wording ingespreek het. Dit is wat die Hebreërs skrywer van praat, om te sê dat dit is om seker te wees van die dinge wat ons hoop, en om oortuiging te hê van die dinge wat ons nie sien nie. So, wanneer ons dan nou op 'n Sondag en wanneer jy ook al hierdie belydenis opsê, die woorde gebruik ek glo in, dan sê jy eintlik ek is van harte oortuig dat hierdie die waarheid is. Ek is van harte oortuig dat dit is wat werklik gebeur en dit is wie God is. Karl Barth skryf eintlik so verskriklik mooi waar hy sê dat die hart van die belydenis gaan nie eintlik oor jou en oor my nie. Die hart van die belydenis gaan eintlik oor die een oor wie ons bely, die een oor wie die belydenis gaan, en dat ek en jy daardeur onsself herinner oor wie praat ons eintlik hier. Wie is hierdie God wat ek en jy aanbid? En hoekom word ons na hom toe aangetrek? Hoekom trek mense na hom toe aan? Wat is dit van hom wat maak dat ons tot hom wil nader? En dit is hoekom ons dan nou hier gaan stil staan vir 'n rukkie. Want ek wil regtig hê ons as 'n gemeente moet kan sê hierdie is dinge wat ons ter harte neem. Dit is dinge wat ons glo, wat ons bereid is om voor onsself op die stapel te gaan sit. Ek is so oortuig hiervan dat ek bereid is om met mense in gesprek daaroor te tree of hulle nou met my saamstem of nie saamstem nie. 'N Voorbeeld daarvan sal wees is om te sê ons skry half 3 interpretasies waar mense sal sê ek glo dat God geskep het. Ek glo dat God bestaan. Ek glo dat God die een is wat agter alles sit en wat in beheer is van alles. Dieper as dit kan mense sê ek glo nie in God nie. Ek glo dat daar nie 'n bepaalde skepper is wat agter alles sit nie. Mense kan dalk sê daar is nie genoeg bewyse nie. Ek glo nie daar is genoeg bewyse om vir my te kan oortuig dat daar werklik 'n God is nie. Maar ongeag, ons as kerk het 'n bepaalde identiteit, want ons is die wat glo. Eerstens dat God bestaan,
dat God geskep het en dat hy 'n bepaalde karakter het. En die karakter is die van 'n ouer, jou en my vader. Hoekom sê ons dit? En hoekom is dit so belangrijk? Ons bly in 'n wêreld wat baie dinge vir jou en vir my wil kom leer. En ek wil julle waarsku ook vanmôre dat selfs rondom hierdie bepaalde dogma, rakende die vaderfiguur in die Triniteit, wat ons eintlik vir mekaar sê is, daar is teologiese kringe wat argumenteer dat die Here eintlik nie net 'n vader is nie, maar dat die vader is bloot 'n metafoor en jy kan hom eintlik maar noem net wat jy wil. Jy kan eintlik doop in ander metaforiese taal. Jy hoef nie te doop in die naam van Vader, Seun en Heilige Gees nie. En wat doen ons binne in so 'n konteks? Hoe reageer ons op hierdie tipe stellings? Dit strek selfs dieper as dit wat mense sal sê, indien ons God dan nou erken as 'n vaderfiguur, die feit dat hy sy seun kruis toe gestuur het, sê eintlik vir jou en vir my dat hy 'n vader is wat sy kind mishandel. En die Bybel se getuienis is wêrelde van hierdie tipe argumente af, en ons moet dit eerlik uitwys en eerlik vir mekaar sê ook. Ek dink 'n bepaalde argument wat wel meriete dra is die feit dat baie mense wat miskien na hierdie erediens luister en wat 'n bepaalde pad gestap het met hulle eie vader en hulle in die ouerhuis, dit soms moeilik vind om God te sien as hulle vader. Want hulle het dalk 'n bepaalde vrees dat God die Vader dieselfde tipe karaktereienskappe sal hê as my pa hier op aarde. En ek wil daarom vanmôre vir jou kom sê dat dit is nie die geval nie. Dat God die Vader is nie soos ons aardse vaders nie. Hierdie belydenis doen twee dinge. Een, dit roep vir jou en vir my na 'n nuwe lewe toe. Dit roep vir my en jou na 'n nuwe huisgesin waarin ons aangeneem word en 'n nuwe identiteit ontvang. Dat jy kan tuis wees. Want daar is iemand wat vir jou lief is, hier is iemand wat vir jou omgee, hier is iemand wat vir jou nuwe lewe gee. En jy kan dit koester en ter harte neem. Ten spyte van dit wat jy miskien in die wêreld beleef, ten spyte van die seer en die teleurstelling en die bepaalde dinge wat jy miskien ervaar het terwyl jy groot geword het, of selfs as volwasse persoon, die tipe verhouding wat ons het met ons ouers, kom die Bybel en sê, maar daar is 'n alternatief. God die Vader is die perfekte vaderfiguur vir jou en vir my. 'N Vader wat vir jou sorg. 'N Vader wat vir jou sê, jy is vir my goed genoeg, jy is vir my kosbaar. 'N Vader wat sê, ek is bereid om op te offer sodat jy 'n nuwe lewe kan ontvang, dat jy 'n goeie lewe kan ontvang. Dit is 'n alternatief wat die moeite werd is en wat vertroostend is vir mense wat dalk seer het. En ek wil regtig vir julle kom sê vanmôre, wanneer ons hierdie bepaalde dinge hoor en aan God dink as 'n pa, moenie toelaat dat die wêreldse gevallenheid en die seer en die gebrokenheid van die wêreld jou beeld van God die Vader bietjie verbreek. Maar wees getrou aan die getuienis van die skrif. Dat Jesus sê byvoorbeeld dat niemand ontneem hom van sy lewe nie, hy gee dit vrylik, want hy wil sy Vader verheerlik. Die Bybelse getuienis is dat God die Vader vir Jesus gestuur het om in ons plek te kom sterf en die straf op hom te neem. Maar Jesus het ook 'n bepaalde keuse in dit gehad. Dit is nie net vader, net kindermishandeling soos wat baie mense argumenteer. Ek wil ook met u praat oor die konteks bietjie van en die konteks van die belydenis skrif. In Rome in daai tyd sou 'n bepaalde familie 'n pater familias gehad het, half 'n vaderfiguur wat in beheer is van die hele huishouding van almal in daai huishouding. Hy sou hulle lewe beheer het. Hy sou bepaalde dinge gesê het en gespreek het en dit sou so in wording getree het. Hy was in beheer van sy vrou, van sy kinders, van sy slawe, van almal wat daar teenwoordig was. Sy woord was wet. En daarom is dit belangrik dat wanneer ons miskien bely dat God almagtig is, daai woordjie wat vertaal word as almagtig is pantokrato in die Grieks, wat eintlik beteken dat hy is heerser oor alles. Die idee is hierdie pater familias tipe gedagte. Maar hy is nie soos daai tipe vader wat net vir jou sê, dit is hoe dit is en dit is wat jy moet doen en as jy dit nie doen nie, dan is 'n bepaalde gevolg en ek kan eintlik met jou maak wat jy wil of wat ek wil. Ek kan jou verniel, ek kan jou vernietig. Nee. Die Bybelse beeld van God die Vader is ek sorg vir jou. Ek gee vir jou lewe. Ek gee vir jou identiteit. Ek gee vir jou betekenis. So, in die konteks van die belydenisskrif bevestig ons eintlik wanneer ons sê ek glo in God die Vader die Almagtige dat God die heerser is van die heelal. Dat hy strek bo my paterfamilies. Hy strek bo die regering. Hy is in beheer oor alles wat ek en jy doen en sê. Daarom wanneer ons hierdie belydenis aflê en hoekom mense dit eers gedoen het na hulle katekese die pad van katekese geloop het, is sodat hulle kan sê, wanneer ek hierdie dinge bely, is ek bereid om te doen wat my Vader van my vra. Dat wanneer ek deel word van hierdie huishouding, is ek bereid om te lewe volgens die reëls wat die Vader vir my voorhou.
dat ek 'n hart sal hê wat sê, Here, ek verstaan dat ek eintlik daar nog steeds al buite verlore kon gewees het. Maar U het gekom en my kom optel en vir my nuwe klere gegee en vir my gesê kom wees deel van hierdie huishouding. Kom sit aan my tafel en ek gee vir jou kos om te eet. En ons verstaan dat die Here nie nodig gehad het om dit te doen nie. Ons verstaan dat ek net soos een van daai kon gewees het wat dalk buite die huis gestaan het en binne kyk. Maar die Here kom en hy kom roep vir jou en vir my. En ons as kerk sê tog dat die gawe van geloof word aan elkeen van ons geskenk. Dat God gee dit vir jou vrylik. En jy het nie 'n sê daarin gehad nie. Met ander woorde, ons as verlore kinders wat daar gesit het buite die huishouding en hierdie pa kom aangestap en hy trek jou aan die hand en sê, "Maar ek wil graag 'n pa vir jou wees. Ek wil 'n vader figuur vir jou wees." Hy wil vir jou iets wees wat jy dalk nog nie geken het nie. En dan wanneer ons in hierdie huishouding inbeweeg, dan sê ons is gehoorsaam aan dit wat die Vader dan vir ons voorhou, want ons is dankbaar vir die nuwe lewe wat hy vir ons gegee het. Ons is dankbaar vir die nuwe begin. Dit is hoekom ons dit doen. Sodat ons dankbaar is vir die verlossing wat ek en jy verkry het in Christus Jesus. Dat deur Christus se verdienste aan die kruis het ek en jy nou vrye toegang tot God die Vader. Die idee agter die Pater Familias gedagte in Rome in die tyd wat die Blydenisskrif geskryf het, was half om te wys dat die pa figuur is half eenkant, afgesonder van sy huisgesin. Hy is verhewe bo sy huisgesin. Die gedagte wat die skrywers van die belydenis wou deurbring is om te sê dat God die Vader is half verhewe bo die skepping. Dat ons kan nie net vrylik na hom toe gegaan het nie. Want hy is heilig en ons is sondaar mense. Maar met Christus se verdienste aan die kruis sê die Hebreërs skrywer ook baie duidelik dat Jesus die allerheiligste ingegaan het en dat hy 'n offer gebring het vir ons elkeen en dat daardeur hy die kanselgordyn en die kanselkleed geskeur het sodat ons almal vrylike toegang het tot die Vader, waar ook al jy dan in jouself bevind. Ten spyte van ons gebrokenheid en seer en ons sonde. Dit is hoekom dit vir ons kosbaar is. Dat ten spyte van God se verhewe status en sy heiligheid, kom die Here en sê, maar ek wil graag julle ook afsonder vir my, want ek wil graag 'n vader vir julle wees. En ek wil vanmôre afsluit deur vir julle te lees uit Efesiërs 2 vers vanaf vers 16. Deur sy dood aan die kruis het hy 'n einde gemaak aan die vyandskap en die twee met God dan nou versoen tot een liggaam en tot een liggaam verenig. Toe hy gekom het, het hy die goeie boodskap van vrede gebring. Vrede vir julle wat ver van God was en vrede ook vir die wat naby aan God is. Deur hom het ons almal, Jode en nie-Jode, deur die een gees vrye toegang tot die Vader. En ek wil regtig hê jy moet, wanneer jy reflekteer oor dit wat ons vanmôre oor gesels, bietjie gaan dink oor wat dit beteken dat jy die vrye toegang het tot die Vader. Die beeld in die Ou Testament is van 'n verhewe God, dat wanneer hy op die berg is, is daar donderstorms en vuur rondom die berg, en as jy net nader gekom het, sou jy dalk dood gebrand het. Wanneer die hoëpriester en die allerheiligste ingaan, maak hulle tou om sy lyf vas, want hy kan dalk sterf in die teenwoordigheid van God. Want God is heilig en afgesonder. Maar nou kom sê die Nuwe Testament dat deur die Here Jesus Christus se offer, kom ek en jy met vrye toegang na hom toe. Enige plek, enige tyd. Hy is daar. Ek dink dit is iets wat ons soms vanselfsprekend aanvaar. En ek wil regtig hê ons moet waak daarteen dat ons daai tipe ingesteldheid sal hê. Om tot God te nader is 'n groot voorreg. En mag ons dit beskou as een. Hoor wat sê hy verder. En hierdie is waarin die voorreg dan nou lê, vers 19. Julle is dus nie meer ver van God af nie. Nie bywoners nie, maar julle is nou medeburgers van die gelowiges en lede van die huisgesin van God. Dis 'n fantastiese woord nie. Ons is nie meer ver van God af nie. Ons is nie meer net bywoners wat inkyk nie. Ons is nou medeburgers saam met die gelowiges. Ons is lede van die huisgesin van God. Dit is iets wat ek en jy behoort te koester. So, wanneer ons sê ek glo in, wat ons daardeur sê is, ek is van harte oortuig dat dit die waarheid is en ek is bereid om my lewe op die spel te sit vir daai belydenis, vir daai oortuiging dat dit waar is. Want ek het 'n oortuiging van dit wat ek nie sien noodwendig nie. Ek hou vas aan die dinge waarop ek hoop. Dieper as dit, sê ons eintlik vir mekaar dat ons koester die wete dat God my Vader is. En Jesus se bepaalde leringe
kom hierdie bepaalde gedachte van God die Vader baie na vore. En wanneer hy ons leer om te bid, is dit juist hoe hy sy gebed open. Ons Vader wat in die hemel is. Ons Vader. Nie net sy Vader. Die gedachte daardoor is, broer en sister, dat elkeen van ons onderling aan mekaar verbind is, weens die feit dat ons nou deel is van hierdie huisgesin, dat God is die Vader figuur, Jesus is ons eerste broer, en ons allemaal is eindelijk onderling broers en sisters van mekaar, en daarom hanteer ons mekaar met bepaalde respect en liefde. Dit is my hartsbegeerte dat jy bietjie in hierdie week wat voorlees sal gaan reflekteer oor wat het beteken om te bely, dat God jou Vader is, en dat hy jou lief het, en dat hy bereid was om soveel op te offer, sodat ons nou vrye toegang tot die Vader kan hê. Kom ons bid so. Onze machtige God en hemelse Vader, Heere, baie dankie dat ons hierdie dinge kan bely, dankie dat ons hierdie dinge oor U kan getuig, dat U 'n Vader is, wat vir ons vertroostend is, wat vir ons bemoediging gee, wat vir ons 'n nuwe lewe kom gee, wat ons aanneem en deel maak van U huishouding. Dankie Heere, dat ons nie verlore bly nie, dat ons nie net soekend bly nie, maar dat U ons beloon wat soek, Heere. En daai beloning is U teenwoordigheid. Daai beloning is die feit dat ek in U huis is, waar ek veilig is. Waar ek weet, iemand vir my sorg en iemand vir my omgee. As my gebed, Heere, dat elkeen wat hierdie boodskap hoor, daai bepaalde gedagte en beeld van U ter harte sal neem. En sal sê, maar weet jy, ten spyte van my eie gebrokenheid en my eie seer, my eie twyfel, bely ek van harte dat God my Vader is en ek glo in Hom. Ek plaas my vertroue in Hom. Ek glo dit is die waarheid. En ek is bereid om my lewe prys te gee, om dit te verdedig. Want dit is vir my die moeite werd. Ons sê vir U dankie vir Christus se offer aan die kruis. Ons sê vir U dankie vir Christus se bereidwilligheid om in ons plek te kom sterf. Die straf op Hom te neem, sodat ons aangeneem kan word. Sodat, so wat Paulus skryf, ons vrye toegang kan hê tot die Vader. Dat ons nie meer net bywoners en bywoners is nie, maar dat ons nou medeburgers is en dat ons lede is van die huisgesin van God. En dit is 'n voorreg, Here, en ons wil graag 'n gemeente wees wat dit besef en wat daai voorreg dan nou gaan uitleef. En vir mense gaan wys hoe dankbaar ons is vir hierdie bepaalde realiteit. Hoe dankbaar ek is dat ek deel kan wees van hierdie huishouding. Ons loof U daarvoor. Mag U ons vergewe, Here, daar waar ons ongehoorsaam is, teenoor U. Mag ons vergewe waar ons U wet oortree. Mag die Heilige Gees ons help om met opregte berou na U toe terug te keer, Here. En om verskoning te vra vir dit wat ons doen. Dankie dat U ons ook vryspreek wanneer ons na U toe kom en om verskoning vra. Wees asseblief saam met elke familie, elke gesin wat geraak word deur hierdie virus, wat geliefdes verloor, wat self siek word. Wees asseblief saam met elke gesin of familie wat deur die regulasies geraak word, finansieel, wat dalk hulle huis verloor, wat met 'n klomp dinge gekonfronteer word, Here. Ons wil graag almal in ons gemeente en almal eintlik in die wêreld opdra aan U wat swaar kry en vra dat U vir hulle uitkoms sal gee. En ons weet, ons as kerk is deel van die antwoord op daardie gebed, Here, dat U Heilige Gees ook deur ons sal werk om 'n verskil te maak in mense se lewens. Omdat ons U liefhet en daarom hulle waarde raak sien. Want hulle is ook U kinders. Ons bid nie hierdie dinge om ons dit verdien of ooit sal kan verdien nie. Maar in die mooiste naam wat ons ken, die naam van ons Here Jesus Christus alleen. Amen.